Goeiedag almal. Ek is Manny van Bloemfontein. Dit is vandag Vrydag, die 27ste September 2024. Ons doen die nuus in kollig en verskeie koerante word kortliks hanteer en ons hoofopskrifte vandag sê: Polisie verloor 371 wapens in 6 maande. Die voorblad van die Beeld sien so daarna uit vandag. Brink hulle wil eet. Uitgeskopte eerste burger kap na EFF, ANC en Action SA. Lesjofie se faksie het oorhand gekry. NP van Wyk Lou se sterfhuis in Linden gesloop. Die voorblad van die burger. Alice is vry, Kaapenaar is week gelede naby Port St. John's ontvoer. Lewe na aftrede, bylaag binne. Die gewildste tweedehandse voertuie is Brink uitgeskop in Swanee. Vier beseer by Pinnacle Point toe remme van golfkarretjie val. Die voorblad van die Volksblad kan Raalde Wet onthou toe Bitter Einders plaas besoek. 6 dae en skietgeveg later is ontvoerde vry. Swanee se Brink is uit. Verslag oor busongeluk. Wiele wat loskom is die oorsaak. Saaksloer maar gaan na DOV. Vrystaat egtepaar wat glo hond doodmaak, ook van verkrachting van 9-jarige aangekla. Altesaam 191 polisiebeamptes is tussen Oktober 2023 en 31 Maart 2024 van hulle dienspistole beroof. Dit tel onder die 371 vuurwapens wat aan die polisie behoort, wat oor die tydperk van 6 maande as of verlore of gesteel aangemeld is. Altesaam 29,128 patrone is ook verloor of gesteel. Die inligting is deur Senzo Mchunu, minister van polisie, in 'n skriftelike antwoord op 'n parlementêre vraag bekend gemaak. Elke verlore of gesteelde vuurwapen of patroon bemagtig misdadigers net verder en ontmagtig en ondermyn die vermoë van die staat om die mense van Suid-Afrika veilig. Raais Mzansi beskou die verlies en diefstal van vuurwapens en ammunisie van die staat as 'n krisis wat aangespreek moet word met die nodige dringendheid wat dit verdien. Byna 'n derde van die vuurwapens, naamlik 121, is in Gauteng gesteel, 112 of verloor, 9 KwaZulu-Natal met 74 is tweede met 78 gesteelde vuurwapens en 6 wat verloor is, en die Oos-Kaap is derde met 55 waarvan 54 gesteel of 1 verloor is. Volgens Mchunu is 120 identifiseerbare polisievuurwapens in die tydperk teruggevind en 123 inhegtenisnemings is in die verband uitgevoer. Onder die vuurwapens wat verloor of gesteel is, is 5 R1 en 12 R5 aanvalsgewere wat in baie gevalle in transite rooftogte gebruik word. Die verspreiding van polisievuurwapens en ammunisie in die hande van misdadigers, van wie sommige baie skelm beamptes is, is 'n krisis. Raais Mzansi doen 'n beroep op generaal Fanny Masemola, nasionale polisiekommissaris, om 'n gedetailleerde krisisplan aan die portefeulje komitee oor polisie voor te lê oor hoe hulle verlore en gesteelde vuurwapens en ammunisie sal voorkom. Nadat sy byna 'n week in aanhouding was, is Alice van der Merwe, wat 39 jaar oud is, van Kaapstad gistermiddag saam met nog 'n vrou van 34 jaar oud naby die Sulankama polisiekantoor, so 30 km van Kumbu afgelaai. Die twee vroue is omstreeks 12:15 in 'n Toyota enkelkajuitbakkie afgelaai. Die valke woordvoerder sê die 34-jarige vrou is 'n Chinese burger. Sy is in September ontvoer, maar daar is geen inligting oor hoe die voorval bekend gemaak is nie. Na verneem word is geen losprys betaal nie. Die valk het vroeër bevestig, 'n losprys is vir Van der Merwe se vrylating geëis kort nadat sy op 20 September onderweg na die Ungazi vakansieoord, so wat 20 km suid van Port St. John's ontvoer is. Die ontvoerders het glo tussen 3 miljoen rand en 4 miljoen rand so losprysgeld geëis. Belinda en Stefan Besuyde en Hout van Alberton wys steeds vinger na mekaar weens die moord op hulle dogtertjie Janay, wat 2 jaar oud was, en wil nie aanspreeklikheid vir dit aanvaar nie. So het regter Mokati Noko gister in die egpaar se vonnisoplegging in die Hooggeregshof in Johannesburg gesê. Janay is in Mei 2021
op die sypaadjie voor die gesin se woning in Alberton doodverklaar. Die meisiekie is vroeër onder meer teen 'n kas geslinger en haar linkerarm en linkerbeen is in die voorval gebreek. Belinda het vroeër ter vonnisversagting getuig dat Chanay nooit gehuil het nie. Sy het ook haar ongediagnoseerde depressie daarvoor blameer dat sy toegelaat het dat Stefan vir Chanay mishandel. Ntoko het voors die paartjie se verskonings ook oor hulle dwelmse misbruik as flou beskryf. Belinda is vir lewenslang tronk toegestuur weens verkrachting asook moord. Stefan is lewenslange tronkstraf opgelê weens verkrachting en word as medepligtige beskou in die moord op Chanay. Belinda het emosioneel voorgekom toe Nokko die vonnis uitgelees het terwyl Stefan uitdrukkingloos voor hom uitgestaar het. Wernie Botha, 33 jaar oud, beoog om skuld te ontken op die aanklag dat hy Hilton Pretorius van Klerksdorp in Noordwes vermoor het. Hy het gister in die streekhof van die stad verskyn op aanklagte van moord en poging tot moord weens 'n voorval in September 2023 toe hy Pretorius en PW Roos, 'n sakeman van Klerksdorp, na bewering aangerand het. Pretorius, wat 32 jaar oud was, die pa van twee jong kinders, is 18 dae later dood. Minstens 10 mense is beseer in ongeluk gister vroeg aand in Kloofnekweg in Kaapstad waarin 'n vragmotor en 4 motors betrokke was. Kaapstadse verkeersdienste het gesê dat Kloofnekweg tussen Bo-Uniestraat en Burnsideweg gesluit is na die ongeluk omstreeks 18:30. 'N Vragmotor wat sement vervoer het, sy rem het glo onklaar geraak en het 4 motors getref. Op 11 September het 'n vragmotor ook op hierdie pad omgeslaan en is die verkeer herlei. In September verlede jaar het die bestuurder van 'n vragmotor in Kloofnekweg beheer oor die voertuig verloor en 5 mense het ligte beserings opgedoen, onder andere die voormalige gemeente van Suid-Afrika, Sindinel Roberts. Verskeie geboue op die vlootbasis in Simonstad is herdoop en genoem na 3 lede wat verlede jaar in 'n duikbootongeluk by Kommetjie dood is. Op 20 September verlede jaar is 3 mense dood nadat hulle deur grootbranders van die dek van die duikboot SAS Mantatisi by Kommetjie afgeslaan is. Mondilo Bese, hoof van die Suid-Afrikaanse vloot, het verlede Vrydag op 'n seremonie aangekondig dat die duikbootskool herdoop sal word na die Gideon Malo Hector gebou, die duikboot eskader hoofkwartier na die Lucas Magwapa Mojela gebou en die duikboot battery werkwinkel na die Malisela Matipa gebou. Stroopers het 'n wit renoster op 'n wildplaas buite Louis Trigard in Limpopo minstens 5 keer geskiet voordat hulle die dier sy horings afgekap het. In die jongste voorval het 'n werknemer van 'n wildplaas in die Tsielwa gebied buite Louis Trigard Vrydag op die renoster karkas afgekom. Die renoster het 3 kopskote gehad en daar is ook 2 koels van 'n swaar kaliber vuurwapen in die dier se lyf gekry. Die polisie het met 'n soektog na die stroopers begin, maar teen gistermiddag is niemand in hegtenis geneem nie. Generaal-majoor Samuel Manala, waarnemende polisie hoof in Limpopo, het die voorval veroordeel. Hy het 'n beroep op die plaaslike gemeenskap gedoen om die polisie met inligting te help wat kan lei tot die hegtenisneming van die stroopers. Enige iemand met inligting kan Sersant Enwa Insebo by 076-130-2320 skakel. Meer as 1200 skape en 800 lammers het die naweek weens die ysige temperature in die Smithfield distrik omgekom. Sommige boere verkies om nie hulle skade aan te meld nie. 11 boere in die distrik het wel ernstige skade aangemeld. François Wilken, voorsitter van Vrystaat Landbou, sê dis vir baie boere nou lam en skeertyd en die skielike sneeu het groot veeverliese tot gevolg gehad. Weervoorspeller in Bloemfontein se weerkantoor waarsku dat nog 'n koue front môre oor die Vrystaat en Noord-Kaap sal inbeweeg. Die DNA-uitslae van die moordtoneel waar Wendy Ferrie, wat 53 jaar oud was, 6 maande gelede in haar huis in Kaapstad met 'n stomp voorwerp vermoor is steeds nie beskikbaar nie. Die 4 beskuldiges is almal mense van die Fourie's geken het. Die 4 het gister in die Landroshof in Kaapstad op aanklag van moord, roof met verswaarde omstandighede, motordiefstal en die besit van gesteelde eiendom verskyn. Sedert ter vorige verskyning is die uitslaa van die nadoodse ondersoek, asook foto's en videobeeldmateriaal bekom. Die DNA verslag en die beskuldiges se bewegings, soos aangedui deur GPS op hulle selfone, is al wat nog uitstaande is. Die saak is uitgestel tot 5 Desember vir verdere ondersoek om regshulp te finaliseer en om 'n Shona Tok op te spoor. Jordan Hendrikse op losskakel, Mornay van der Berg op skramskakel, Edwel van der Merwe, Vleel, Roan Venter op flank en Kwanon se name verskyn nou op die leeu se elerol in die ingangsportaal
van Ellis Park in Johannesburg, nadat hulle vanjaar bokke geword het. Hendrik sê die leeuws sedertdien verlaat om by die haie aan te sluit. Vir baie jaar het ons geen springbokke opgelever nie, en nou skielik is daar 4 ouwens by ons wat bokke geword het. Die leeuws speel môre skaarse week na die Currie-beker eindstryd in hulle eerste wedstryd in die VRK teen die Ierse span Ulster. Die wedstryd word op Ellis Park gespeel en die tuisspan, wat verlede jaar met 'n enkele punt nie die kwart eindronde van die kompetisie gehaal het nie, hoop op 'n goeie begin. Die leeuws het die laaste paar jaar of 3 in 'n gedigte groep ontwikkel. Daar is nou baie meer diepte en ervaring in die span en daar is gesonde mededinging in die meeste posisies wat die beste uit die spelers gaan haal. Almal weet as jy nie op jou beste is nie, is daar iemand anders wat die afrigters in jou plek sal kies. John Plumtree het gister net 4 veranderinge aangebring aan sy beginspan vir die haie sy eerste kragmeting in die VRK môre met Konag in Dexcom Stadion. Die grootste hiervan is die slot Jason Jenkins wat sy buiging vir die Durbanite sal maak nadat hy verlede seisoen nog vir Leinster verteenwoordig het. Jenkins kan saam met Gerber en Grobler 'n gedigte slotpaar vorm. Die veelsuidige Dylan Richardson neem die plek van Fes Mabata op haker in die beginspan en Roan Dreyer vervang vir Andrew Jacobs op vaskopstut. Vincent Setsuka, wat sy span verlede week na Currie-beker glorie op Ellis Park gelei het, behou die leisels as kaptein. Scott Robertson, die afrigter van die All Blacks, het vir Nieu-Seeland se laaste toets van die rugby kampioenskap môre teen Australië die loskakel Damien McKenzie in sy beginspan met Borden Barrett vervang. Sam Kane is in sy 100ste toets op oopkant flank gekies en hy sal in sy laaste internasionale wedstryd op Nieu-Seelandse bodem die 13e All Black word om die mylpaal te bereik. Die toets word in Wellington beslis. Carlos Alcaraz het sy plek bespreek in die ATP jaareind toernooi wat in November in Turyn aangebied word. Hy sluit hom aan by die wêreld nommer 1 Jannik Sinner en tweemalige kampioen Alexander Zverev wat reeds vir die toernooi gekwalifiseer het. Die Spaanse nommer 3 het vir die derde agtervereen volgende jaar vir die jaareind toernooi gekwalifiseer. Advertensie van Netwerk 24 teken in vir R119 per maand en kry verskeie tydskrifte en koerante. Advertensie van Bloemkiew for you. Jy kan vir Dian of Susan by 082-390-3339 kontak. Hulle sal jou voertuig se registrasie namens jou behartig. Advertensie van Grizzly Bear Academy in Bloemfontein. Jy kan 065-989-1472 skakel as jy sou belangstel in MMA, Jiu-Jitsu, Boks en Skoboks. Ons weerbrug vir die streek, Pretoria 15:33, Rustenburg 15:33, Mahikeng 13:32, Johannesburg 13:31, Vereniging 11:31, Sasolburg 11:29, Kroonstad 6:28, Potchefstroom 8:30, Klerksdorp 10:30, Vryburg 8:32, Kroeman 9:29, Appington 8:30, Bosmansburg 6:28, Kimberley 7:28, Bloemfontein 5:25, Welkom 7:28, Bethlehem 4:24, Harrismith 7:24, Vicksburg 5:24, Prieska 8:28, Victoria West 7:24, De Aar 5:25, Koelsberg 7:23, Alawal Noord 7:24, Barkley Oos 6:24, Mtata 10:24, Mbombela 18:30, Emalatleni 16:28, Polokwane 14:33, Messina 20:32, Springbok 12:26, Kalfinia 7:24, Sutherland 4:20, Kaapstad 13:31, George 11:39, Beaufort West 9:25, Oudtshoorn 8:26, Kabera 12:21, Maganda 9:22, Kraddock 8:24, Rafrenet 8:24, Oos-London 14:21, Durban 16:23, Ladysmith 10:26, dan in die buiteland Los Angeles 14:29, Chicago 18:21, New York 18:24, Washington 21:25, Dublin 7:11, London 7:13, Amsterdam 11:15, Parys 11:16, Berlyn 14:19, Wene 15:20, Rome 20:27, Athene 20:30, Jerusalem 17:20, Bangkok 24:30,
Beijing 1926, Hong Kong 2630, Tokyo 2228, Perth 8 in die oggend, 17 grade Celsius in die middag. Ons sakenies vir die dag, die rand verhandel teen R17.17 teenoor die Amerikaanse dollar, een euro kost R19.18, die pond verhandel teen R23.03, die prijs van goud is $2,669 per fyn ons, die prijs van Brent olie is $71.53 Amerikaanse cent per vat. Dis al vir vandag, onthou om te like, deel met jou vriende en jou vriendinne, en onthou om te subscribe op my kanaal, dis heeltemal gratis, 'n aangename dag en naweek vir julle.